In die verlede was daar die spinning wat die ouens gedoen het op die puff in Diazville Tabakbaai. So daai was die platform wat mense tyd het gehad het, sal ek sê. Ek was nog baie klein uit het, so ek ken nie die hele setup nie, maar daai was die platform wat ons gehad het om karre af te sal. Verstaan, jy het geweet op 'n Sondag, jy gaan puff toe met jou kar. Verstaan, ons as kinders het groot geraak daar so. En gesien, ja, ek wil eendag so 'n kar ry of ek wil eendag my kar so maak of ek kyk op na hy ou, verstaan. Dis wat daar was. En ek weet nie waar dit verkeerd gegaan met die wet en wat even nie, maar daar is, ek wil amper sê die wet is gekant teen daai. Verstaan? En hoe is julle gevoel dan oor die algemeen oor die term staatshof crime? Maar traffic cops, ze krijgen traffic cop karre, tam traffic cops en police mense, wat ook in die staats bedryf is. Maar hulle is nog steeds teen jou. En die ding is die wat ek ook al opgelet het van die traffics en die polisie. Sy is 'n policeman op 'n traffic man, hè. Jou kar, sy ry nou sonder nommerplaat miskien. Daai traffic cop gaan nie vir jou aftrek nie. Jou is miskien nou jou kollega, hy gaan nie vir jou aftrek nie, maar miskien nou kom as u wat ook so 'n nommerplaat ry. Hy gaan vir mos u R1000 boete gee. Wat nie nodig is nie. Want sy kyk mos nou eintlik teen mekaar, want sy werk mos nou nie as mos nou nie jou kollega nie, so sy gaan vir haar en wat dit is nog as nie reg nie.